Goeiemorgen geliefdes, ek groet julle daar die mooi, lieflike, bekoorlike naam van die Here Jesus Christus vanmôre. Lekker om in die huis van die Here saam te kan wees. Die woord van die Here sê, hy is in ons midde vanoggend. Die reg glo sy woord. Gaan ons kom staan saam as ons die diens oopmaak met die gebedseën van die Here vra en ons gaan sy naam groot maak vanmôre, want die Here is vir ons goed. Amen. Glo ons op die Here is goed. Amen. Is hier nog mense wat glo dat die Here is goed? Sê met die amen. Amen. Prys die Here. God is so good. Suster Anita, kom maak hier vir ons oop met gebed asseblief. Baie dankie my suster. God is so good. Amen. And He's so good to me. Amen. Thank you, Lord. Goeiemorgen, ons leier. Almachtige Hemelse Vader, ons kom vanaand na U, Here. En daar onoorbinbare naam van Jesus, Here. Here, ons sê vir U dankie vir die voorreg, Here. Dankie vir die groot van jare te kom, Here. In die huis, Here, ons het die woordigheid tasbaar van U. Yes. Here, ek vra vandag dat U die Gees instuur, Here. Om inspraak te lewer, Here, om alles wat ons hoor, Here. Salf ons hoor, Here, om te hoor wat U sê, Here. Salf die sprekers en lippe, Here, om die woorde te lewer, soos U dit gee om te lewer, Here. Here, ons bid vir hulle wat U kan wees met die siekte, Here. Yes. Staan by hulle stil vanmôre, Here, en raak hulle hart, Jesus. Here, in alle omstandighede, Here, breek het vir hulle vanmôre, Here. Yes. Here, ek sê vir U dankie, Here, dat ons weet, hierdie diens, Here, sal onder U Gees bly kom, Here. Yes. Here, dankie dat ons weet, Here, waar U woord kom, Here, vir alle omstandighede, Dit is Here. waar. Here, dankie dat ons weet, Here, waar U instap, Here, breek juk, Here. Waar U instap, Here, Jesus. Takel U lewens, Here. Kom, Shabbat, Here, dankie, Here, dat ons weet, Here, U is ons Here. Ons weet U kom, Here, U weet, Here, van hart dank, Here, is U, Here, ons prys, Here. We give you the glory for your mighty Yes. Yes. I pray in your mighty name, Lord Jesus. Amen. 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 Dankie Suster Anita. Waar kom ons hier in die Here lekker op ons vanmôre. God is so good and He's so good for me. Prys sy groot naam. Raai so 'n bietjie om, U skud iemand se hand wat U nog nie geskud het nie. Sê dit welkom in die huis van die Here. Bly om jou te sien vanmôre. Ek kan nie almal vir vanoggend nie. Ek gaan nog baie laat wees maar. Bly jy hier vanoggend hoor. Dis bly jy hier vanoggend. Jy's in 'n goeie plek en dit is in sy teenwoordigheid vanmôre. Ek glo as jy kom met 'n verwagting vanmôre, sal jy ontvang uit die hand van die Here. Halleluja. Terwyl jy so mense groet, wil ek jou herinner daaraan, ons het 'n YouTube channel, VK Voorpad. Gaan subscribe. Dit kos jou niks, jy gaan subscribe. Okay, en op daai channel is daar baie preke. So jy wonder partykeer, man, waar gaan ek boodskap kyk op iets? Daar's baie, gaan kyk. Jy gaan leer, jy gaan groei. Okay, skakel in, gaan gerus en deel dit met jou familie en vriende. Laat hulle ook deel word daarvan en ek glo die woord sal hulle seën. Amen. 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 So bly hier saam met ons in die huis van die Here. Enige besoekers vanmôre saam met ons huis by gou. Daar waar besoekers is. Ek sien so baie van hulle skaap vanoggend. Bly jy sien, welkom, geniet dit saam met ons hier in die Volle Evangelie Kerk Algoa Park. Jy's op 'n goeie plek vanoggend, jy's tussen familie. So jy kan ontspan, geniet dit net. Amen. Glory to God. So ons gaan so die diakens wat ons self vir die offergawe vra na vore te kom. En ons gaan vanoggend saai in die werk van die Here. Ons gaan saai in die werk van die Here. Ons God is goed en hy's getrou en hy seën. Hoor nee. Ek is seker by die verkeerde plek waar. Ek kom ons by die Volle Evangelie Kerk Algoa Park. Ek sê en die Here seën. Amen. Ja. Die woord sê die seën van die Here maak ryk en moeitevolle arbeid voeg daar niks by nie. Amen. Het jy dit gehoor? Moeitevolle arbeid voeg daar niks by nie. Dis die seën van die Here. Is jy geseëndes vanoggend? Wat die woord van die Here sê, as jy 'n kind van God is jy geseën met seëninge van Abraham in Christus Jesus. Halleluja. So sê dit vir ou langs jou, jy geseënde. Geseënde. Jy is geseëndes vanoggend. Amen. Amen.
jou saam, seën jou saam, spreek lewe oor jou saam en kom vanoggend, ons saai dit met blydskap in ons harte en dan gaan vra my Pa vir ons die saad seën vanmôre, dankie Pa. Kom steek jou saad op vanmôre. Dankie Here Jesus. Want ons hulp kom van die Here. Amen. Prys die Here. Here, ons kom vanmôre na U toe, Here. Yes. Ons bring vanmôre ons offerande, ons tiendes en ons saad wat ons saai, Here. In U bediening. En Vader, ek vra dat U dit wonderlik sal seën, Here. Elke gewer sal seën, Here. Ook hy wat vanmôre nie het om te gee nie, Here. Seën hom, Here, sodat hy volgende keer sal hê om te seën. Vader, ek dank U daarvoor. Kom vanmôre, neem hierdie saad en gebruik dit, Here, tot uitdrukking van U koninkryk. Al die lof, die eer, die prys en die aanbidding, dit gee ons U in Jesus naam. Amen. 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 En as jy dan op Facebook kyk, wil ek vir jou sê welkom vanoggend. Daar is bankbesonderhede op die skerm. Saai gerus in die werk van die Here en die Here seën jou ryklik. Amen. Asseblief, dis dit. Prys maak die naam van die Here groot. Jy kry as jy nou kom, jy gaan nie nou meer kom. Amen. Hallelujah. So, we'll look at the Oh
Weet je gewoon wat je zegt? Je zegt alles. Yes, amen. Is niet gewoon. Yes. Die oude hek van Jezus. Die oude manier van hier. Yes. Die oude manier van gloeien. Yes. Die oude manier van dingen doen. Yes, Dat is amen. bewijs van alles. Is niet gewoon.
Thank you, Jesus. Hallelujah. You can sense His presence in this place. En hy moet dit gaan vertoets, spraak met hom sal wees. Dat jy hom kalmte gee, dat jy hom rustigheid gee in die oomblik. Dat die vrede wat ons hier ervaar sy deel wees in die naam van Christus. Here, dankie vir u Gees. Dankie vir u teenwoordigheid. Dankie dat u stil staan daar by Andre nou in die oomblik. Dankie dat ons weet, u doen dit nou, Here. Joshua, Oma Shalom. Shalom. Sister Pauline en julle en broer Pieter, dank julle vir aanraak vanmôre. Julle as wat die geld is, ons druk in ons vanmôre. Ons spreek lewe en gezondheid in die naam van Jesus. Naam is vervang ons in Jesus. In die naam van Jesus. God, He's right. You are healed. You are healed in Jesus' name. Hallelujah. Glory to God. Praise the naam van Jesus. Dankie musikante voorstander. Halleluja. Baie dankie. Awesome om so saam die naam van die Here groot te gaan maak. Yes, amen. Die woordigheid van die Here. Halleluja. God is so good to us. Amen. Hallelujah. There's no one like Him. Yes, amen. Unchanging, unwavering. Yes, eternal. Eternal. Halleluja. Loop die naam van die Here. Ek wil hê saam gaan vanmôre die woord van die Here na gedeelte in Johannes hoofstuk 16. John chapter 16. John chapter 16. Hallelujah. Wil jy net vir ons jeug 'n lekker hande klap gee? Hulle is al gedink daaroor. Ons is trots op ons jong mense. Hulle doen goed. Lekker om hulle te sien, besig met die dinge van die Here. En is wonderlik om te sien wat hulle doen. En ons glo dat ons jeug sal gaan van krag tot krag en sterkte tot sterkte. Amen. Amen. Glory to God. Nou kom ons gaan na die woord van die Here toe en ek wil hê ons saam met my lees in die woord van die Here. En ons gaan lees hierso Johannes hoofstuk 16 en vers 33 en hy sê die volgende vir jou en my. Hy sê dit het ek vir julle gesê dat julle in my vrede kan hê. Ja, dit stop net eers dan. Want ons lees so vinnig net 'n vers en ons stop nie net vir 'n oomblik om te dink nie. Hy sê en dit het ek vir hulle gesê sodat hulle in my vrede kan hê. Amen. Ons het nou net gebid dat ander daar vrede sal wees. Kind van die Here, jy het vrede in Christus Jesus. Sê gou maar aan jou, jy het vrede. Sê gou met my, jy het vrede. Dis nie vyand wil hê jy moet op 'n plek in jou lewe wees waar jy bekommerd is. Die vyand wil hê jy moet op 'n plek in jou lewe wees waar anxieties and worries is the order of the day. You see, the enemy likes to torment. En die enigste manier dat hy vir jou en my kan torment, die enigste manier dat hy ons kan pla, is om die bo in ons gedagtes te wek en bekommernisse en angstigheid te verwek, omdat ons bekommerd is oor die dag van môre. Maar wat sê hy in sy woord vir jou? Hy sê, moet jou nie kwel oor môre nie. Sê hom nou langs jou, moet jou nie kwel oor môre nie. Wie van ons in hierdie plek weet of ons môre gaan sien? Enige een van julle 100% seker jy gaan môre wakker word? Jy sien jy nie. So hy kom in sy woord en hy sê, jy kwel jou nie oor môre nie. En ook nie oor gister nie. Want gister is verby. En aan daai worries kan jy niks doen nie.
Amen. Want dit was Christus se wys, dis ou nuusste. Yes. Amen. Hy sê bepaal jou by vandag. Amen. Hier is wat jy het. Hier is oomblik wat jy het. En hierdie oomblik waar jy nou is, hier waar jy jouself bevind, in this very place, in the presence of Almighty God, this is the moment that matters. Amen. Hallelujah. Hierdie oomblik is die oomblik wat die verskil maak in môre. Ja. Hallelujah. It's not my worries about tomorrow. It's what I do in this very moment that will affect my tomorrow. Yes. Hallelujah. As ek my oë oopmaak, ek laat Psalm Paulus sê vanmôre, hy sê vir ons dat die lewe is Christus. Amen. Maar selfs die dood is Christus. Yes. So as ek my oë die môreoggend oopmaak nie, that's also okay. Weet jy hoekom? Want ek is by die huis daar. Yes. Amen. Moenie huil oor my môre nie. As ek nie hier is môre nie, moenie huil oor my nie. Ja. Wees bly. Want ek gaan met die Here wees. Amen. Halleluja. En ek sal uitkyk vir jou. Ja, halleluja. Want wanneer jy gaan arriveer. Amen. Amen. Ek sal verwag, ek gaan kyk daar saam met die ander heiliges. En wanneer jy kom, gaan ek saam met hulle vir jou toe jy gesê, "Hey man, well done, you made it." Glory to God. Amen. Let's not worry about tomorrow. Hy sê, moenie worry oor dit. Moenie bekommerd wees oor môre. Amen. So kyk hierso. Hy sê, dit het hy gesê, dat julle in my vrede kan hê. En dan sê hy, in die wêreld sal julle verdrukking hê. Los. Sê vra langs jou dit gehoor. Hoor. Jy worry al klaar oor gister en oor môre. Hy sê vir jou sê hoor. Jy sal verdrukking hê. Moenie dink as dit gebeur in jou lewe, God straf jou nie. Please, just tell that person next to you. He is not punishing you. Maar so baie keer as iets gebeur in ons lewe, ons dink soos God is dat ons straf nou en nou moet ek eers my eie lewe gaan ondersoek doen en gaan uitvind wat het ek nou weer gedoen? Nee, dis wat die duiwel wil hê jy moet doen. Hy wil jou besig hou met ander dinge sodat jy nie kan doen dit wat God wil hê jy moet doen nie. Jy sal verdrukking hê. As ons kyk in die woord van die Here, 'n man met die naam van Paulus, die grootste deel van die Nuwe Testament geskryf. A mighty man of God, anointed, working miracles, preaching the word of God. Maar kyk wat sê die woord wat met hom gebeur. Hy was 'n paar keer in die tronk. Hy het 'n paar keer skrifbreek gelei. Hy het 'n paar keer geslaap. Jy hoor? Hulle het homself gestenig. Hy sê in hierdie wêreld sal jy verdrukking hê. Amen. Nowhere in the Bible did God say that every day is just going to be smooth sailing. But what he did say is that I will be with you always. Amen. Amen. Sê gebruik langs jou in jou verdrukking. In jou verdrukking. Is hy by jou? Is hy by jou? Ek wil nie dit hoor vanoggend dit van die Here. In your tribulation, in your time, in your moment of difficulty, God is with you. Somebody watching needs to hear this today, and I'm prophesying to you. You need to hear me today. The word of God declares that I will not leave you and I will not forsake you. I am with you always. Amen. En kyk wat hy sê verder in die gedeelte, hy sê, in hierdie wêreld sal julle verdrukking hê, maar hou goeie moed. Ja. Is dit nie wonderlike woorde nie? Amen. Jesus self sê vir jou en my, hou goeie moed. Nie net moed hou nie, hou goeie moed. Hoekom? Want ek het die wêreld Amen. Halleluja. Come on. In your storm, in your tribulation, in your difficult time, in your situation, Jesus is speaking to you and me right now, and he's saying, let my peace be with you. Yes. Amen. En dan gaan hy verder sê, in hierdie wêreld, dit gaan nie 'n surprise wees nie, jy gaan versoek word. Maar hou goeie
moed. Hou goeie moed. Hoor wat Jesus doen. Jesus kom nie en sê vir hulle, ag nee man, moenie worry oor hierdie goeders nie. Jesus kom nie vir hulle sê, ag hierdie goeders nie werklik nie. Jesus kom nie en oortuig en probeer dink dat hulle gaan nooit probleme ervaar. Inteendeel, Jesus kom in die storm, in die moeilike tyd, in omstandighede en hy sê, dit sal so wees, jy sal dit ervaar, maar hou goeie moed. Amen. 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 Sê maar langs jou, jy moet moed hou. Dat is soveel dinge in die woord wat hy vir ons sê, en hy sê vir ons in sy woord, hy sê, ek en jy moet weet, dat daar gaan moeilike tye wees. En veral in die laaste dag, kind van Here moet jy weet, is die wêreld al hoe meer besig om dinge te bewerk en vir ons as kind van die Here voel dit raak al hoe moeiliker en moeiliker, maar weet dit, jy is nie wese nie. Jy is nie wese nie. You have somebody with you. You have the Comforter. You have the Holy Spirit. You have the Helper alongside you. And He will not leave you and He will not forsake you. He's right there. Yes, amen. In that situation. Hallelujah. Hallelujah. Ek dit ons begeer baie. Dat hy is by ons. Amen. Ek neem vanmorgen net bewus word daarvan. Hy is net nie so. Die skrif sê, the one called alongside to help. Amen. Sê vir ou langs jou, is hier. Hy is jou helper. In jou omstandigheid. Halleluja. Jy moet goed oor jou stop. Weet dit vanmorgen, God praat met ons as sy kind en hy sê vir ons as sy kind dat ek en jy nie bekommerd word nie, maar dat ons oor op hom gefokus sal hou en sal besef dat in hierdie wêreld sal ek en jy moeilikheid beleef en dit sal 'n werklikheid wees, maar dis nie 'n straf van God nie. Jesus maak dit duidelik, die lewe in hom is nie vry van probleme nie, maar hy beloof dat jy nie alleen daardeur hoef te gaan nie. Of dit dan is die moeilikheid is vervolging, of afstoting, verlies, of teleurstelling, of dit is siekte, of dit is finansiële druk, of dit is 'n innerlike stryd of 'n geestelike droogte. Ek sal jou nie los nie. Amen. Come on, child of God, you've got to lift up your head. Jy moet jou kop so 'n bietjie oplig. Jou bors so 'n bietjie uitdruk. Jy moet so 'n bietjie goed voel. Wanneer jy in beproewings kom, Ja, amen. besef dit. Jy is nie alleen nie. En dat saam met die versoeking waar jy nou is, die beproewing waar jy jou nou bevind, Yes. gee jy ook die uitkoms. Amen. Sê dit vir jou langs jou dat jy kan hoor. Hy sê, hy gee jou die uitkoms. Sê gou weer iemand dat hy gee jou die uitkoms. Ek wil dit hoor vanoggend. Want in die situasie, ek weet ek was al daar, in my lewe was ek al daar, maar ek gevoel het in my lewe, maar joh, ek weet nie wat ek hier gaan doen nie. Maar hy sê vir jou en my, hy sê saam met dit, die uitkoms is daar. Amen. So wat moet jou en my gebed wees? My gebed moet nie wees, Here, red my net uit die situasie, my gebed wees, Here, maak my oë oop vir die uitkoms. Wat jy sê nie sê, amen. Ons bid so baie keer in omstandighede en moeilike tye, Here, haal my net hier uit. Paulus in sy lewe terwyl hy op pad met hierdie mense moet reis op die boot na 'n plek toe, toe praat hy met God oor hierdie saak. En God sê vir hom, Paulus, moenie bekommerd wees nie. En hoor God se woord aan hom. God sê vir hom, julle gaan skip net kry. Paulus is nog nie eens op die boot nie. Toe hoor hy die boot gaan sing. Yes. Ek dink nie so lekker met daai ene nie. Ek weet nie hoeveel van ons op my boot vir die eerste plek geklim het as ons geweet het hy gaan sing.
ons sal baie keer daaroor dink voor ons hy stap nie om nog te klim. Paulus twyfel nie daaroor nie. Want God het klaar vir Paulus gesê, Paulus, maar dis okay. Jy moet gaan. Hy sê, maar ter wille van jou, Paulus, sal die een van hulle sterf nie. Ah, nee, kyk. You see, if he wasn't on that ship, They would have died. something else would have happened. But because he was on a sinking ship, Yes. God used him Ja. so that others could be saved. Amen. Ek en jy land baie keer in moeilike tye in ons lewens, in omstandighede en plekke waar ons nie eintlik wil wees nie. Jy land af in die hospitaal op, jy val dan in 'n plek soos Jordanië en jy gee pyn, maar dit is nie vir jou nie. Sê gebeur langs jou, it's not for you. It's not for you. It's actually for somebody else. Yes. Glory. Misschien jy's daar vir 'n rede. Jy sien net daar ewe skielik sommer net nie. God doen niks sonder 'n plan nie. Yes. So when you are somewhere in a place in your life where something is happening, don't look for the fault in your life. Ask God, why am I here? Who do you need me to speak to? Who do you need to say? Oh God, just reveal to me your plan and purpose so that I may follow you. Yes. Amen. Paulus klim op hy boot al ja, hy weet dat die boot gaan sink en nogtans as hy daar op en toe die skip die ding begin probleme veroorsaak en die ouens is oor boot en hulle maak 'n plan op die eiland te kom toe hulle roukol doen. Toe's almal daar. Ja. Halleluja. In die storm, in die omstandigheid, in 'n oomblik waar almal in 'n plek is waar hulle nie hoop het nie. Dis waar. Come on, somebody, you got to think Yes. about this. You got to think about this. Toe daai skip sink, het hulle aan goederes vasgehou, maar nie almal kon swem nie. Ja. Nie almal kon swem nie, hulle het aan goed vasgehou om op die eiland te kom. Maar toe hulle daar kom, toe's almal daar, Ja. nie een het gesterf nie. En nogtans, hulle maak hout by mekaar, maak 'n vuur, en Paulus is een van hulle, want hy is ook 'n gevangene, so met my help om die hout by mekaar te maak, en hy dra aan die hout, en hy gooi in die vuur, en toe hy dit in die vuur gooi, toe pik die slang hom op nog, asof dit nie genoeg was, dat die skip gesink het nie. Yes. Amen. How many of us would have in that very moment said, ag Here, nie maar nog dit ook nie. Ja. Want toe die slang Paulus spik, toe hou hy vas, hy byt nie net en los nie, hy hou vas van hy hang nog aan hom. En die ander mense kyk, and when they saw it was a viper, Ja. 'n giftige slang, meneer, dit is nie sommer net 'n grondslangetjie nie, dis een van die giftigstes, want hulle hou hom dop, en hulle weet dat as daai slang jou pik, is jou draadjie geknip, ou broer, is net 'n oomblik en ons hou jou dop, want dan kap jy nou om. Maar niks gebeur nie. En hy kyk vir Paulus en al wat Paulus doen, hy sê, hy skud die slang af. En hy gaan aan. Because he had a word. And somebody, I want you to hear this. He had a word. Amen. Halleluja. What was his word? You have to stand trial. Jy sien, hy het aan die woord van God gehad dat hy daar moet kom en hy moet voor hierdie ou verskyn. Ja. Amen. So selfs die slang, this viper couldn't stop the plan of God Yes, for hallelujah. Paul's life. Kind van die Here vanmôre, daardie ou slang. Daai in die tuin, Ja. wat met Adam en Eva gepraat, daai slang wat jou probeer
Amen. Say, brother, long show, you have a word. You have a word. You have a destiny. You have a destiny. And you will make it. And you will make it. Come on, say it, brother, long show, you have a word. You have a destiny. And you will make it. Hallelujah. Die slang kan jou nie stop nie. Want God is in beheer. Kom aan, kind van die Here. Sê maar lang show, God is in beheer. You will experience tribulation. You will experience difficult times. You will experience the attacks. Yes. Amen. But you will remain standing. Because God He's in control. is with you. Yes. Amen. God is with you. Yes. In die situasie gee vir jou die oplossing. In die situasie gee vir jou die plek om uit te kan kom. Die Griekse woord vir vermoedhou. Die Griekse woord vermoedhou is tharseo, beteken om moedig te wees, om nie moedeloos te word nie, om vol vertroue te wees. Amen. So hoor wat sê Jesus vir hulle. Hy sê, hou goeie moed. Yes. So hy sê, hey, moenie bekommerd wees nie. Hy sê nee, moenie daaroor besorgd wees nie. Bly vol vertroue. Op wat moet jy vertrou? Op daai woord, op daai belofte wat hy vir jou en my gegee het van die Here. Is hier mense wat 'n belofte van God het? Is hier mense vanoggend wat 'n woord van God het? If you have a word, that word will accomplish what he sent it out to do. Amen. God se woord kom nie leeg terug nie, kind van die Here. Hierdie is die positiewe denke nie. Dis 'n geestelike waarheid. Jesus sê, die wêreld kan jou skud, maar ek sal jou staande hou. Amen. Sê vir langs jou, die wêreld kan jou miskien skud, maar God hou jou staande. Moenie angstig word, moenie bekommerd word, moenie rondkyk nie. Hou jou oë op die Here. Psalm 27 en vers 1 sê, die Here is my lig en my redding. Vir wie sou ek bang wees? Halleluja. Het jy hom gehoor? Glory. Glory. Ek wil jy hoor vanoggend. Die Here is my lig en my redding. Het jy gehoor kind van die Here? Sê gevra langs jou, is jou redding. Sê vir jou aan die ander kant jou, is jou redding. Sê vir jou agter jou ook, hy is jou redding. Jy sê ons kom in situasies, kom in plekke, en dan word ons angstig en bekommerd en ons kyk, wat gaan ek doen? Wat en ek vra vir mense, maar God kom in sy woord en hy sê vir jou, hier is jou redding. Yes. Hy sê, ek is jou redding. Amen? Ja. Hoor jy die woord van die Here vanmôre, kind van God? Hy praat met jou. Moenie dat die wêreld jou skud, dat jy val nie. Hou vas aan die Here. Hou jou oë op hom. Wetende, he is all powerful, he's almighty, and he will lead you through. Glory! Ek praat dit vanmôre in die naam van Jesus Christus. In die laaste tyd vlieg ek en my vrou baie met die posisie waar ons in is as opsieners, moet ons gereeld gaan na vergaderings toe. En baie keer op 'n vlug is daar kindertjies. Kindertjies laat die vlieg hier. Die vlug krap hulle om. Maar wie was awesome? Daai kind saam met 'n ouer, as hy net op die skoot kan sit, is alles oké. Alles oor. Amen. Ek kan worry nie. Sy bekommerd of hierdie vliegtuig gaan maak of nie maak nie. Want papa hou my vas. Mama hou my vas. Ek is oké. God sê in sy woord, ek en jy. Yes. Hallelujah. Halleluja. Ah, glory. Daai kindjie se vertroue, daai vertroue is in jou as 'n ouer, dat jy hom nie sal laat seer kry of haar nie laat seer kry nie. Hulle vertroue is in jou as 'n ouer en hy sê net so in jou sorg Yes. moet ons op om
hou jou vertroue. Let op. Jy is bewus daarvan. Dis die moed wat Jesus van praat. Vertroue in hom. Daar is 'n ou koortjie wat ons gesing het en ons het dit al hier ook gesing. Hy sê, he's got the whole world in his hands. He's got the whole wide world in his hands. He's got the whole world in his hands. He's got the whole world in his hands. He's got you and me, brother, in his hands. He's got you and me, sister, in his hands. He's got you and me, brother, in his hands. He's got the whole world in his hands. Vertrou. Vertrou as jy moet vertrou. Vertrou. Ons sê maar langs jou, dis 'n opdrag, dis 'n bevel, is 'n vraag sal jy vertrou nie. Hy sê vir jou, hou goeie moed. Amen. Amen. Met ander woorde, vertrou op my. Yes. Vertrou op my. Jesus het die wêreld oorwin. Iets 'n done deal. Sê vrou langs jou, dis gedoen. Weet jy wanneer 'n deal klaar gedoen is? Wanneer die kontrak geteken is. Yes. Amen. Amen. As die kontrak gesign is, as die ouens daar agter daai Shane en Diesel, hulle is ook op baie huise ja. As hy ons teken het, dan smile hulle. Is dit so? Ons praat nie net van die offer to purchase nie. Die offer to purchase kan jy ook nog uitkom, maar as jy eers die koop geteken het, as die deal gedoen is, en hy dokumente word geteken, maar dan smile jy al die pad bank toe. Ja. Amen? Why? It's a done deal. I'm getting my money. Yes. Amen. En hier ek vir Jesus Christus en jy het vir Jesus Christus. En wat sê hy vir jou? Hy sê moenie bekommerd wees nie, want ek het nie gaan nog nie. Ek het die wêreld oorwin. When he hung upon that cross and he shouted, Tatalakesta. He said, it is finished. Yes. It's done. Contract signed. It's a legal term. Finished. Kind van die Here, hier sit ek en jy vandag. En ons is nog steeds bekommerd oor die wêreld en sy dinge. Kathy wil doen het gesang. Los die wêreld en sy dinge. Kyk na Jesus. Vir jou wysheid. Ons het groot graag op Kathy. Kathy het ons baie tye deur gesing, man. Prys die Here. Vriend, ek wil jy moet hoor vanmôre. Ek praat met jou en my sê vir jou, hou jou vertroue in my ten spyte van die omstandighede. Yes. It's not about the circumstances that you are standing in. It's not about where you find yourself currently. It's about who He is. Yes. Amen. He's still well able. Amen. Amen. Hy kan dit nog steeds doen. Hy doen dit nog steeds. Amen. Hy voorsien elke liewe dag. Let op. Wanneer ons hierdie gedeelte lees in die woord, dan praat Jesus nie in verlede tyd nie. Hy praat hier nog voor die kruisiging. Yes. Yes. Want in God se plan is die oorwinning reeds behaal. Amen. Amen. Oorwinning in die Grieks is nikaio. Dit beteken om te oorheers, om te triomfeer, die oorwinning te behaal. It is done, it is yours. Jesus said, you've got it. Yes. Amen. Sê vrou langs jou, jy het die oorwinning. Jy het die oorwinning. En sê gewoon nog iemand, jy het die oorwinning. Sê vrou langs jou, jy wag nie vir oorwinning. Jy wag nie vir oorwinning. Jy het oorwinning. Jy het oorwinning. You see, it changes perspective. When I look at a situation knowing that I already have the victory. Yes. It changes everything. When I lean on Him knowing that He's got me Yes. in the situation and I'm coming out victorious.
Amen. Sê vir hom so, it's not gonna kill you. It's not going to kill you. You coming out of this triumphantly. Jy weet natuurlik die eerste motor en motorfiets in die Bybelse tyd was 'n triumph. Ja. Die Bybel praat van. And David's triumph was heard all across the land. My exhaust was hard. Nee, jy hoor my. Die dat ons gehad het. They could hear. Hoor my mooi. They could hear David's triumph. They could hear. Yes. Hallelujah. They could hear David's triumph. Yes. Sister is my helder daar op Facebook vir julle gepost waar hy like die gaan rugby speel. Die videoetjies is daar. Hy sê daar so tussen die rugby en die stoei, dan sê nie meer 'n stem nie. Hoekom nie? Hoekom nie? Ons is cheering. Yes. Nee. Ek praat seker van 'n verkeerde kerk vanoggend. Ek dink hier is die liggaam van Christus. Ek dink dis die ouens wat oorwinning het. Ek dink dis die ouens wat nie wag vir oorwinning nie, maar dit reeds het. En as jy dit reeds het, wat moet jy doen? Hy moet jou oorwinning hoor. Nou wat sê maar so. You got to shout out your victory. Somebody's going to hear you that you have it already. Amen. You're not going for it. You're not going to get it. You already have the victory in Jesus Christ. Amen. Kind van die Here, ons kyk na die bankbalans. Nou besluit ons of ons oorwinning het. Dis hoekom jy sukkel om oorwinning te kry. Ja. Dis waar. Want dis nie jou bankbalans wat vir jou moet sê nie. Dis jou vertroue in God wat vir jou moet sê. Amen. It is His word that needs to talk to you and say, you already got it. Yes. Amen. Amen. Is hier kinders van die Here vanmôre? Amen. Halleluja. Is hier kinders van die Here wat hoor wat God vanmôre vir jou en my sê? Nikaio, dit beteken om te oorheers, om te triomfeer, om die oorwinning te behaal. Dit is reeds jou en dis wat Jesus wil sê, moenie bekommerd wees nie. Hou goeie moed, ek het die wêreld oorwin. It's done. It's finished. It is done. Jy sien ons verstaan nie heeltemal hoe geloof werk nie. Geloof kyk nie na die probleem en hoop vir 'n uitkoms nie. Yes. Want dit is wat ons baie keer doen. Ja. Geloof kyk nie na omstandighede en hoop dat God jou gaan verlos nie. Geloof kyk na die oorwinning. Oh yes. Amen. Geloof kyk na die oorwinning. Yes. En sê dankie, I already got it. Yes. Hallelujah. Is jy met my? Geloof kyk nie en hoop voorsiening gaan kom nie. Geloof kyk en sê ek het die voorsiening. You say somebody hearing me today. That is faith. Faith is the substance of things hoped for. Geloof dan is 'n vaste vertroue op die dinge wat ons hoop, 'n bewys van dit wat ons sien. So my hoop staan vas in Christus Jesus, dat ek sien reeds die oorwinning, en omdat ek dit reeds sien wie wat gebeur, ek loop so. Ja, amen. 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 Ons sê baie keer jy moet kyk waar jy loop. Moenie loop waar jy kyk nie. Nee, weet. Sê nou as jy moet hier, so sê dit, jy moet kyk waar jy loop. Nie loop waar jy kyk nie. Wat bedoel ek? Met ander woorde, as ek nou loop en ek kyk daar,
face first. So die skrif sê in Hebreërs is jou oë gefestig op Jesus. Die begin en die volëinder van my geloof. So waar is my oë? My oë is op Jesus. Hoekom op Jesus? Want ek het die wêreld oorwin. Ja, amen. Hoekom op Jesus? Hey, you can do all things. Hoekom op Jesus? Want hy sê, ek het die oorwin. Yes, Amen. amen. Is die kind van die Here? Amen. So volgende wil ek jy moet hoor. Jesus het sonde oorwin deur 'n sondelose lewe te leef. Jesus het die duiwel oorwin deur versoeking te weerstaan en die kruis te verdra. Die dood oorwin deur op die derde dag op te staan. Die wêreldstelsel oorwin deur nie daaraan te behoort nie. Ek en jy kan dit doen in Christus Jesus van die Here. You have the victory. What he paid for is yours as well. Amen. Sê maar, as jy daarvoor betaal. As iemand dit betaal het, hoef jy dit te betaal. Dis waar. Amen. Amen. Hoor dit weer. Iemand het dit reeds betaal. Ek is seker, almal van ons sal baie bly wees. As iemand vanoggend vir jou sê, ek betaal die skuld klaar. Alles die Here. Ek wil my sis. Kom aan. Ek hoop jy hoor my volgende. Ek en jy, ons sal baie bly wees. As iemand vir jou sê, wat skuld jy? Sniks ek sal dit vir jou. Amen. Aan wie skuld jy? Gee my hulle inligting, ek betaal sommer nou vir. Amen. En hier is Jesus. Jesus, die waarheid. Yes. Ek wil jy moet hoor. Jesus, die waarheid, sê vir jou. Ek het dit klaar betaal. So ons vergeet van die verbond wat ons het in Christus Jesus. Ons vergeet wat 'n verbond sê. 'n Verbond sê, die sterker sal vir die swakker veg. Halleluja. In die verbond met God is ons almal die swakker. En hy sal vir ons veg. Yes. You know why he's still fighting? Because you still fighting. Ja. Weet jy kom fight hy nog nie? Want jy wil nog dit uitsorteer. Ja. You're not trusting him with it. But the moment you make that switch, the moment you get to the place where you say, Lord, your word declares, the battle belongs to the Lord. Yes. I'm going to rest. I'm going to trust you. Yes. Wie wat gaan gebeur? Jy sal sien hoe kom God en hy stryd vir jou deur. Halleluja. Dit van die Here, maar jou vertroue onwrikbaar. Onwrikbaar in die Here. Yes. Halleluja. Sien die oorwinning. Sê vir haar langs jou, sien die oorwinning. Sien die oorwinning. Dis 'n 2 Kronieke hoofstuk 4 vers 9 en 10. Jabes gebid het. Jabes, 'n onbekende man in die Bybel. Jabes, ons hoor nie veel van Jabes nie. Dis die eerste plek wat ek van Jabes hoor. En dan sê die skrif, check ek kan mense dit op die koffie kry, ek seker. Die skrif verkeerd op die kamera gesit, en seker maar iets reg. Jabes gebid. Hoor wat hy doen, hy gebid. En Jabes sê dat U my sal ryklik seën en my grondgebied sal vermeerder en die onheil van my af wegkeer en U hand met my sal wees. 4 punte en die skrif sê vers 9 en 10 en Jabes en God het gedoen wat Jabes gebid het. Is dit reg as die skrif is 2 Kronieke? 1 Kronieke, kamera, 1 Kronieke, hoofstuk 4, vers 9 en 10. Yes. Maak nou seker. Kyk wat hy sê. Hy het gebid, 4 goed gevra, en God het nie een geskiet nie.
Iemand wat ons niks van weet nie. Skyn op die toneel. En hy begin en sê, "O, prys die Here, God is goed en God is groot en God het 10 skrifte eers en hy trek weg dat iemand sal seën. Ja. Ryklik seën, nie net seën nog, ryklik seën. En my grondgebied vermeerder. En die onderdeel van my sal weggee, sodat ek niemand sal seermaak nie. En dat u hand met my sal wees. En God het gedoen wat Jabes vra. Ja. Kind van die Here, 'n man wat leef in die Ou Testament kry wat hy van God vra. Hy's in 'n verbond met God. Ja. En die skrif sê ek en jy het 'n Nuwe Testament. Ons sê nou jy het 'n testament. 'n Testament is opgestel vir mense wat leef nadat die persoon wat dit gemaak het gesterf het. Ja. Samarie. Yes. En die Testament sê alles wat myne is nou joune. Oh goodness. Samarie. Alles wat myne is nou joune. Ja. Jy hoor, ek dan aan jou. Ek hierdie oor. Want Jesus sê hy het oor. Kolossense 2 vers 15 sê, hy het elke mag en gesag ontwapen en hulle openlik tentoongestel toe hy oor hulle aan die kruis getriomfeer het. Ons veg nie vir oorwinning nie, ons leef vanuit oorwinning. Yes, amen. We are living from a place of victory. Glory to God. Glory to God. En ek wil vanaf vir julle 'n paar punte gee en ek gaan hiermee afsluit. Hoe om in oorwinning te leef. 'n Paar punte. Onthou, jy het dit nou neergeskryf het. Jy kan dit op Facebook kry. En later sit ons op YouTube op die channel en jy kan dit daar weer gaan kyk en kry. En nommer 1, bly in Christus. Bly in Christus. In my kan jy vrede hê. Buite hom is daar chaos, in hom is daar vrede, selfs in storms. Johannes 15:5 sê, sonder my kan julle niks doen nie. Johannes 15 en vers 5. Die tweede ene, verwag moeilikheid, maar moenie vrees nie. Wanneer moeilikheid kom, moenie paniekerig raak nie. Jesus het gesê, dit sal kom, maar hy het ook gesê, hy sal jou dra. Jesaja 43 vers 2 sê, as jy deur die water gaan, is ek by jou. Dit sal jou nie oorstroom. Amen. Come on. Nommer 3. Spreek sy oorwinning hardop. Onthou nou, Dawid se traai en sy exhaust is hard, weg wil hy gaan. Onthou dit, jy gaan nooit weer vergeet. Your triumph must be heard. Spreek sy oorwinning hardop. Begin glo en verklaar wat hy reeds oorwin het. Ek voel dalk oorweldig, maar hy het oorwin. Halleluja. Openbaring 12 vers 11 sê, hulle, hoor mooi dat woord hulle, wie's hulle? Dis julle. Hoor mooi. Ek gaan lees hom. Openbaring 12 vers 11 sê, hulle het hom oorwin deur die bloed van die lam en deur die woord van die getuienis. Amen. Glory. So wie is dit? Hier sit hulle. Ja, amen. Dis hulle. Amen. Hulle is julle. Glory is lekker om te hoor, man. Nommer 4, bemoedig ander. Ek kan eigenlijk nie stres nie. Jy sê maar baie keer wanneer ons in 'n situasie verkeer, dan wil ons in ons dop kry. En ons wil ons dan toesluit in ons huisie. Nou wil ons met niemand praat nie. Want wat gaan die, ek is in 'n storm in my lewe. Wat gaan die ou, wat gaan ek tog nou vir die een kan sê, want ek is in 'n storm. Net dan jy sê jy moet my praat, want jy's in die moeilikheid. Ja. Kom on. Bemoedig ander. Iemand anders te kyk hoe jy
jy dit. Amen. Jy kan hul geloof versterk deur hoop en waarheid te deel. En ek sluit af. Vrede in die storm. Ek sê hierdie dinge sodat julle vrede in my kan hê. Ja. Ons het al swaar kry, maar ons het ook 'n redder wat saam met ons loop. 'n Gees wat ons versterk, die Heilige Gees. Oorwinning wat reeds behaal is. Wat jy ook al vandag in die gesig staar, hou goeie moed. Amen. Amen, sê vrou langs jou, hou moed. Hou moed. Nee, die saggies praat sê, hou moed. Dis 'n uitroep. Nou net, daai oorwinning moet gehoor word. Hierdie is jou punt. Hierdie is jou punt. Hierdie is jou punt om my vrede in jou binneste te herstel. Aan die vyand wil hê, jy moet onstuimig in jou binneste wees. Hy like dit. Want 'n goed nie loop soos wat jy wil hê dit moet loop nie. Die lewe is nie Toyota, alles loop reg nie. Die lewe loop, alles loop verkeerd. Baie keer. Baie keer. Dis nie omdat God kwaad is vir jou nie. Dis nie omdat God jou straf nie. God kyk gaan jy weer vertrou. I've got you. Are you trusting me? Are you trusting me? Are you trusting me? Vader, ek sê baie dankie vanmôre vir hierdie voorreg. Om hierdie wonderlike woord van U te kon deel. Sulke pragtige mense wat weet die oorwinning behaal. Ek verklaar vanoggend, hou moed. Jy het oorwinning te midde van moeilikheid. Staan vas in die Here, want hy gee dit aan jou. Ek sê dankie daarvoor. Dankie dat ons weet dat U woord is ja en U woord is amen. En dit sal nooit verander nie. Wat U gespreek het, dit doen U. En ek dank U daarvoor. Nou in hierdie situasies, gaan ons kyk en ons gaan aanskou die oorwinning van die Here. Ons prys U daarvoor, want waardig is U die Here om geprys te word. Here, U ken elke hart en elke lewe. U weet presies waar elkeen in hierdie oomblik met U staan. Miskien is hulle geloof so op 'n plek van waar dit bietjie wankelrig is, as gevolg van omstandighede en die toetse van die lewe. Maar vanoggend se woord het hulle kom versterk. Dankie vir U woord. Dankie dat ons die oorwinning het in Christus Jesus. Leer ons en lei ons vanmôre. Dis my gebed in Jesus naam en ek sê dankie daarvoor tot dit gekom. Terwyl ons oë gesluit is en ons hoofde gebuig is, wil ek vra vanoggend, ken jy die Here Jesus Christus? Want as jy oorwinning wil hê, onthou die heel eerste punt wat ek met jou gedeel het, is jy moet in Christus wees. As jy in Christus is, jy kan nie die oorwinning hê nie. Jy kan nie die oorwinning hê wat hy voorbetaal het, as jy nie in hom is nie. As jy vanoggend 'n besluit wil neem om Jesus in jou lewe in te nooi en om Heer van jou lewe te wil maak, wil ek jou vra net daar waar jy sit. Wil jy net vinnig jou hand opsteek as 'n teken sê, pastoor, asseblief sal nie vir my bid. Ek wil vanoggend my lewe verander. Ek wil my lewe nuut maak. Ek wil my lewe aan hom oorgee sodat ek ook saam met hom hierdie pad kan stap. En as dit vandag jou begeerte is, jou gebed is daar op Facebook, as jy daar kyk, dan weet ons as jy die besluit neem vandag, ons wil graag vir jou bid, want ons weet hierdie pad is nie die maklikste pad nie, maar ons wil jou vra dat jy vanoggend vir ons laat weet en ons sal jou in gebed hou. Ek kan jou dit verseker. As jy vanoggend, laaste keer wat ek vra, daai besluit wil neem, het jy oomblik om jou hand op te steek. En die Here sien jou raak. Die Here sien jou raak. Daar's 'n hand daar, daar's 'n hand daar, daar's 'n hand daar, daar's 'n hand daar. Halleluja. Glory. Hande wat opgaan daarso. Ons agter nog iemand daarso. Glory.
En jou vra daar waar jy is. Staan net op jou voete saam met my. Daar's 'n altaarwerker saam met jou. Ek sal graag saam met jou bid vanoggend. En hulle gaan so oomblik net jou spandeer. En jy hoef nie bekommerd te wees nie. God's got you. Jy kan nie as jy nie skaam te wees, jy staan net saam met mekaar hier. Kom ons bid saam. Gemeente, kom ons bid saam. Halleluja. Glory to God. Vader, ek sien vanmorgen op hulle voete staan, want hulle neem 'n besluit vandag om te sê, ek wil Christus in my lewe hê. Ek soek daai oorwinning wat deur hom behaal is. En van hierdie oomblik af, neem ek 'n besluit om hierdie te volg. En vanoggend staan hulle hier, hulle klaar na hulle opgesteek se teken, om te sê, hier is ek. En dit was genoeg vir die man aan die kruis, hy het net gesê, dink aan my. En hier is hulle vandag. Here, sien hulle wat. Die gemeente gaan saam sit te bid in die oomblik. Sê Vader, ek kom na U toe. En ek erken ek is sondaar. En ek vra U nou, vergewe my sonde. Was my met die kosbare bloed. Ek glo Jesus is die Seun van God. Hy is die Here. Ek glo hy is gebore uit die Maagd Maria. Het gesterwe op die kruis van Golgotha, het opgestaan, einddood, en sit nou aan die regterhand van die Vader, van waar hy deurkom. En die woord sê, Romeine 10, as ek my hart glo, en met my mond, die Here Jesus bely, sal ek gered wees. Ek glo dit, ek het dit bely, en daarom dank ek U, dat U my nou gered het. Van hierdie oomblik af, Jesus, wees Heer van my lewe. Ek gee my oor. Dankie, dat U nou my vul met U Gees. Amen. Kom ons gee dit 'n lekker hande van God. Glory. Manne, jy kan stap van die altaarwerkers, die manne aan die linkerkant, dames hier kant, en hulle gaan gou soet so 'n oomblikkie net jou 'n bietjie gesels saam met jou bid en die Here vertrou, nie skaam wees nie, jy hoef glad nie skaam te wees nie, en die Here is saam met jou. Die manne hierdie kant kom, die bidkamer as hy, dames hierdie kant, die bidkamer. Baie dankie, jy kan vinnig stap. Glory to God. Loof sy grote naam. Die Here is goed. Amen. Amen. Ons gaan na die afkondigings toe vir hierdie week wat voor ons lê. Die daar staan, ek weet vandag is dit Jean-Lee Kemuti. Sy verjaardag vandag. Op hierdie 18de. Dan sê vrou baie geluk. Maak jy reg Anita? Maak jy nog? Dink jy nog? Kyk. Hy kom terwyl sy dat regmaak, daar wag vir hom om te kom. Dan ons loop aan en ons sal so lank kyk na die afkondigings vir die week wat voor ons lê. Maandag aand bid ons saam by die kerk 7:00. Kom bid saam met ons. Ek nooi jou om bid saam. Ons bid net vir 1 uur. Glo my, net 1 uur. Jy kan nie glo vinnig aan die tyd kom. Jy staan nog hier en kyk, as jy weer kyk, as jy 1 uur verby. Pastoor, jy bid 1 uur. Wat? Kom kyk. Jy gaan saam met ons bid en dan gaan die 1 uur wees. En dit is net so, jy gaan eers kan dink vanaf die tyd gegaan het. Amen. So jy kennis af van, maandag gaan 7:00. Dinsdag het ons natuurlik die A Chosen Prophetic Dance Ministry. Hulle oefen hier by die kerk 6:45. Maar sorry, nie hierdie Dinsdag hier hoor. Volgende Dinsdag. Okay. Maar die evangelisasiespan gaan uit beweeg en hulle kom by mekaar 6:15 en jy is welkom om deel te word van die evangelisasie, saam uit te beweeg. Jy het vandag gehoor, né? Moenie net daar gaan sit met jou bekommernis en worry net oor jou probleem nie. As jy uitgaan, daar's altyd iemand wat in 'n ander posisie is wat selfs erger as jou is. En jy sal verbaas wees wat dit vir jou doen. Net om met iemand anders te deel. Amen. So moenie vergeet nie, Dinsdag
staan 6:15. Ons het selle wat daar op verskillende plekke, skakel in by die selle, skakel in die selle en groei saam met ons. Ons praat juis oor Jahwe se gebed. Wat 'n wonderlike ding. Daar's soveel goed daarin. Ons trek hom uit en daar's soveel goed wat jy kan leer daarin en dit gaan toepas in jou lewe en ek kan jou verseker dat wanneer jy dit doen, nie wat gaan gebeur. Jy gaan Jahwe se antwoorde in jou gebed in jou lewe sien. Amen. Wie kan doen met Jahwe se antwoorde in jou lewe? Dat iemand sal ryklik sien. Oh glory. Dan die Here het my ryklik sien. Amen. Skakel in dat jy kan leer en groei en hoor. Amen. God bless you. As jy nie weet waar jy staat, vra my en gaan ek vir jou sê, okay? Dan stuur dit jou op WhatsApp. As jy nog nie op ons WhatsApp groep is van die kerk nie, laat weet my, sê vir my, skryf jou nommer neer, jou telefoonnommer, jou naam en jou van en gee dit vir my. Jy kan sommer daar agter haar wat kollettere is, daar by broer Byne, daar by die rekenaar, hulle dit gee, hulle sal dit vir my gee en ek gaan sorg dat jy op die groep is. En dan kry jy al hierdie inligting wat nodig is. Okay, kan jy my WhatsApp stuur en dan sal ek jou sê waar jy kan inskakel. Okay? Moenie vergeet nie. Donderdag, hierdie donderdag, oefen die Nazareens 6:30 hier by die kerk, skakel in. As jy wil dans, man, as jy deel wil van die opdans, kom. Daar's altyd plek vir nog een, hè? Né? Dis mos so. As plek vir nog een, altyd plek. Okay. Laat skakel in. En Vrydag is dit hier. 16. Hier by die kerk. En hoor die Here was 'n mooi klomp. Dit is lekker aan die gang. Hierdie Vrydag is hulle weer by mekaar. Moenie uitmis nie. Amen. Bring die jongens. Sê daar as jy met hulle bring. Nie stuur nie. Hulle verdwaal as jy hulle stuur. Ja. Reg, hulle verdwaal as jy hulle stuur. En daar by iemand anders huis op in die kerkie. Okay? So, bring hulle. Dis ons as ouers se verantwoordelikheid. En hulle word geleer die woord van God. Amen. En Pinkster is op die draai. Jy wil die Pinkster mis. Maak jou reg op Pinkster. Amen. So Vrydag aand 6:00 tot 8:00 is dit jeug. En dan natuurlik Sondagoggend om 9:00 is dit sonnaskool, asook ons oggenddiens en natuurlik 5:00 vanaand. En 5:00 volgende Sondag aand as die Here ons spaar, maak ons weer so. Kom ons by mekaar en ons praat oor die Heilige Gees. Kom met 'n verwagting. Kom hoor. Mense, ons het al klaar 'n paar mense gesien wat gevul is by die Heilige Gees. Net oor hierdie paar Sondae wat ons daaroor gepraat het. Moenie uitmis nie. Jy het die Heilige Gees nodig. As jy nie weet hoekom nie, kom luister en dan gaan jy verstaan hoekom. Amen. Dis Sondag en dis Sondag. Die jaar staan, laat jy die jaar staan. Ons het vir Jean-Nico Kamuti en vir Justine Finnis wat verjaar vandag. En dan het ons die 20ste is dit broer Matt van Tonder se verjaarsdag. Die 24ste is dit Suster Aletta Marie se verjaarsdag. En dis almal vir hierdie week. Is daar iemand wat ons mis wat dan in hierdie week verjaar? Niemand by amper sê hy as hy okay. So almal wat verjaar baie geluk. Mag die Here die ryklik seën. Mag dit 'n besonderse lewensjaar vir jou wees. Mag goedheid en guns jou volg elke dag van jou lewe. Kom ons sing vir hulle. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Soos jy sien, hier is herdenkings na vakansies. Die wat wil trou, net as jy 'n man het of 'n vrou het, dan kan jy trou, nee. Selfs as jy dit nie. Bybel vasvra. Die 5de Julie. En op daai geleentheid, ons gaan 'n lekker tyd hê. Koop die tyd uit. Kom geniet dit saam met ons, man. Dit gaan 'n groot blessing wees op daai dag, né? Moenie uitmis nie. Halleluja. Ons gemeentekamp, die gemeente mannekamp, die mannekamp, 18de tot die 20ste Julie. Manne, ons moet 30 wees. Nou, al die manne Kom saam met my. Dit gaan awesome wees. Jy wil nie uitmis nie. Is net R600.
As jy iemand wil sponsor, hoe kan hulle dit ook doen? As jy iemand wil sponsor, daar is baie keer mense wat wil gaan, maar hulle het die finansies nie. Jy is welkom met ons te gesels. Ons sal weet waar met dit direk. Kom praat met ons, dat ons manne by mekaar kry en saam gaan. Manne, jy gaan gebless wees. Moenie mis nie. Halleluja. Hemelvaartdiens, 29ste Mei. Dis 'n donderdag as ek reg onthou, né? Ja. Dis 'n donderdag. Met ander woorde, die 28ste Mei gaan ons dieselfde hê nie, maar die 29ste Mei kom ons hier by die kerk bymekaar en ons gaan Hemelvaart vier, né? En dit sal wees 7 uur die donderdag. Onthou as jy vakansiedag het. Dis mos nie meer openbare vakansiedag nie. Okay? Maar ons gaan diens hou, want ons celebrate nog steeds Hemelvaart. Dis 'n groot gebeurtenis in 'n kind van God se lewe. Amen. Pinkster, laaste tyd, kyk mooi. Pinkster, jy kan al langs jou Pinkster. Ek wil nie wegbring nie. Vra vir die ouens hoe die vuur gebrand hierso. Laas jaar. Wat is dit tyd? Die blok was maar. Jy wil nie mis nie. Hierdie jaar het ek 'n verwagting dat dit groter gaan wees as laas jaar. Jy wil van 'n mis. Amen. Die 8ste Junie, dis die Sondag, 9 uur oggend, 5 uur die aand in ons Pinkster, en dan van die 9de af tot die Woensdag, toe die Maandag tot die Woensdag, die 11de, 9 tot 11 Junie, gaan ons Pinkster hê, met 7 uur die aand, 4 gaan val. Yes, amen. Maar, Amen. en dis nie net vir ons nie. As jy mense ken, as nog nie gedoop met die Heilige Gees, wil graag doen, bring hulle. Ons gaan gevul kry met die Heilige Gees in hierdie tyd. Amen. Ons blesbokse, nie vergeet ons blesbokse nie, hulle staan hierso, en dit sal dan wees die datum, en wat is die datum? Die eerste Sondag van Junie. Die 5de is die Saterdag, as ek reg is, by? Eerste. Is die eerste. Was die 1 Junie? Wow, okay, 1 Junie. Right, so die 1 Junie, dan ons iemand bless. Ons bokse kort nog lekker vul, né? Hier so 'n paar goedjies hier in, dan so 'n paar in daai boksie. Bring volgende Sondag sommer baie. Bring volgende Sondag baie. Kom maak hom vol. Ons het iemand hier bless. Maar die woord sê, is beter om te gee As ons ontvang. as om te ontvang. Nou, wanneer ek gee, is daar 'n plek vir saad om te groei. Terug te kom na my toe. Amen. So kom ons bless iemand saam. Baie twee pragtige mense sê baie dankie dat julle hier was. Man, Pastor Cyril en Pastor Lindy Kruil van die Volle Evangelie Kerk Agwapa. Dankie dat die tyd uitgekoop vanoggend hier was. Ek glo u is geseën deur vanoggend se woord. Amen. En ek wil jou aanmoedig. Gaan luister weer na hom. Want ek wil jou verseker, jy het nie alles gehoor vanoggend wat jy nodig gehad het om te hoor nie. Partykeer hoor jy een dingetjie en die ander het jy gemis. Gaan luister hom weer. Gaan luister hom weer en weer en weer. Jy gaan iets optel elke keer. God praat deur sy woord. Amen. So, word deel van die YouTube channel. VJK Agwapa. Dan kyk op. Ek share ook uit op die WhatsApp groep. Jy gaan 'n link daar kry, gaan klik op hom. En as jy oopgemaak is, sal daar 'n plek wees subscribe, klik subscribe. Okay? Want al wat dit gaan doen is gaan vir jou notification gee as 'n nuwe video draai. En as 'n bank van preke nou, baie wat jy kan gaan luister. Wat jou kan help, wat jy kan laat groei. So God's good. Amen. Dis alles. Vlei, my storie is uit. Kom ons staan. Ja, Augustus maand gaan ons weer daai Walk for Jesus doen. Eerste week van September. Eerste? Week van September. Van? September. September. Okay, ek hoor jy sê dat. September. Okay. Jy moet miskien. Ekstra. We willen dat ons volgende week laten betekenen. Okay, volgende week sal ons advertensie hê. Help ons weer, werk saam met ons. Kom ons maak dit 'n groot sukses, net soos laas jaar, né? Laas jaar, né? Okay? Jy doen gehoor? Let's make it big. Walk for Jesus. So gaan vertel al jou mense wat jy ken wat lief is vir loop, né? Sê is 'n goeie tyd. Ek wil net saam met jou kom loop, okay? Dis net 3 km, sê jy, ja? Net 3 km. Je was dan niet die verder gemaakt. Nee, wat doen ons so kan? Okay. Nou, die helft, jy moet sien jy kan nie loop, jy is my De eerste van de mensen
Okay, dis reg aan 5 loop. Okay, glory, right. So neem kennis van daai ene. Dit gaan lekker wees. Ons geniet dit, was 'n goeie dag gewees, goeie geleentheid. Moenie mis nie. Help ons. En dan onthou, ons het 'n busie vir ons. Ons het 'n voertuig nodig. Ons het baie mense. Dis nou wintertyd. Ouens sukkel, hulle wil graag hier wees. As dit reënerig is, dan bly jy ons by die huis man. Help ons. Ons wil 'n lekker voertuig vir ons kerk kry sodat ons die mense kan bring na die huis van die Here. Amen. Kom ons. O ja, dankie dat jy my herinner daaraan. Suster Magda het vir ons gebring hierso haar dogter Robbie Joyce, né? Robbie Joyce. Net die wat nie kan lees nie. Wat is dit leesbrille? Dis leesbrille. Hoeveel is daar? Dis 'n klompie, As 12 van hulle, maar dis plus 3, né? Hy die 3. Okay. So as jy kyk word, is welkom om te kom kry. Okay, so kom kyk sommer hierso na die tyd as ons afgesluit het. By Lindy. Dankie. Kom ons sê hier voor. Vader, ons sê dan baie dankie vir môre vir die voorreg wat ons gehad het om by mekaar te kon wees. Ons vra dat U met ons sal wees. Hou ons in die holte van U hand. Beskerm ons en bring ons dan weer vanaand by mekaar 5:00 op U tyd om U naam te verheerlik. En ons sê vir U baie dankie daarvoor. Die lof, die eer en die aanbidding kom U toe, want waardig is U die Here om geprys te word. Daar is geen een soos U nie. En Here, vanmôre wil ons kom en ons wil spesifiek bid vir Suster Emily Lambrecht en die familie. Here, haar man is oorlede en ons vra dat U vir hulle as 'n familie sal versterk in hierdie tyd. Here, ons weet hulle dit nodig en dat U sal ondersteun, sal onderskraag, sal dra in 'n tyd soos hierdie. Want ons weet U los ons nooit alleen nie, net soos ons vanmôre gehoor het nie. En ons sê vir U baie dankie daarvoor. Dankie dat ons weet U's nader nou aan hulle as enige ander tyd. En ek sê vir U dankie dat U getrou is. Heilige Gees, vertroos en versterk hulle ook so ons gebed in Jesus naam. En dan bid ons vanmôre spesifiek ook vir Jacques Olivier. Here, ons vra dat U sal aanraak, sy longe is nie lekker nie. Vader, dat U sal aanraak, dat die bors genees, sy longe genees in die naam van Jesus. Dankie, ons weet U is die groot geneesheer en daar is niks wat U nie kan doen nie. Ons spreek nou lewe en gesondheid oor sy liggaam, van die kroon van sy hoof tot by sy voet, sodat elke deel tussenin funksioneer normaal. Ontvang lewe en ontvang gesondheid in die naam van Jesus Christus. En ons verklaar genees volgens die woord wat sê dat deur die wonde is hy reeds genees. En ons dank U vir daardie oorwinning in die naam van Jesus Christus. Dis reeds syne. Al die eer kom U toe. Gaan nou met ons verder in ons gebed en ons loof U totdat U kom. Amen. Ontvang nou die seën van die Here, mag die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees met U gaan en bly totdat hy kom. Amen. Gaan vrede die Here